Livingstone, Zambië is 'n stad wat bekend is as die land se toeristehoofstad en tuiste van die asemrowende Victoria watervalle. Dit is ook tuiste van Doreen, haar man en dogter. Met slegs haar man se salaris as 'n onderwyser was die lewe nie maklik nie. Ten spyte daarvan in 2022, na bespreking van hulle offergawe gedeelte, het Doreen en haar man besluit om 10% van hulle inkomste aan God terug te gee as hulle offergawes, bykomend tot hulle tiende. Dit was 'n dapper stap en geloof in God as voorsiener. Kort daarna het die regering werksgeleenthede vir onderwysers aangekondig. Doreen, wie werkloos was vir meer as 2 jaar, het geesdriftig aansoek gedoen en vir maande gewag. Toe, tot haar groot verbasing, het sy haar naam gevind in die lys van suksesvolle aansoekers in die Nasionale Koerant. Sommige kerklidmate wat ook aansoek gedoen het, maar nie gekies was nie, het gevra hoe sy geslaag het. Het sy enige koneksies in die regering? Doreen het nederig verduidelik dat sy en haar man geglo het dit was God se manier om hulle getrouheid te beloon. Om 'n sprong in geloof te neem, kan skrikwekkend wees, selfs lyk na 'n risiko, maar God hou altyd sy beloftes. Hy daag ons uit in Maleagi 3 vers 10 om hom te vertrou wanneer ons wat aan hom behoort terugbring, ons tiende en persentasie gebaseerde offergawes. Soos wat ons ons tiende en gelofte gereelde en sistematiese offergawes terugbring, mag ons ons begeertes laaste stel en God eerste.